stop vir die lera, jy hoef nie dit te doen nie. Hoekom het jy dokter geword, hè? Om mense te... Ja, as ek eerlijk is met myself, ek het nie goeie rede nie. Wat, om een patiënt op te sny en hulle op die randjie van die dood af terug te bring. Om God te speel. Om bewonderd te word deur my patiënte en my collega's. O, oh, dokter Hubert, jy het my lewe gered. Wat as jy die verkeerde persoon se lewe red? Dis jou job. You can't decide who lives and who dies. It's out of your hands. Dit is nie waar nie. Hulle lewe is letterlik in my hande. Alles hang van my af. Van my hande. Maar in plaas van om God te speel, voel dit partykeer asof ek 'n deal met die duivel maak. My raad? Geen pad terwyl ek gaan.